Ok, is almal hier te saam. Goeienaand, almal. Welkom. Wie was gisteraand? Nee. Welkom vanaand. Welkom. Emma, Monica, Martie, welkom. Marita, welkom vir elkeen. Wie is Frans? Want ek het nog nie opgetik nie. Wie is Engels? Nog nie. Terg net vir almal. Baie welkom. Ons is bly dat almal wat vanaand gekom het vir Jesus, die Here, dien, maar ook sal wag dat die Heilige Gees sal werk in elkeen se lewe. Vanaand gaan nie preek nie. So wanneer ons lees wat vir jou tref, sê vir my. Ons gaan dit bespreek, maar die groot doel is saam bid. Ons weer sê welkom vir Chris en sy vrou Wilmie. Sy wil. Sy wil, sy's nie wel, maar sy wil. Ok. Maar Wilmie, baie welkom vir hulle. Hulle is van Bellville. Hulle gemeentejaar, né? Jy doen jou gemeentejaar, studeer by Bloemfontein of Bloemfontein, OB, prop nog nie prop nie. Hy is finale jaar, teologiese student. So ons sê vir julle baie wel, prop. So baie welkom vir elkeen. Vanaand, saam bid, ons gaan voort om te dink, gesond wees hoe. En ons bid saam vir geestelik gesondheid. Geestelik gesondheid. Gerard, welkom gisteraand, gemis. Vanaand gaan ons voort. Verjaarsdag vandag, de aanwou is Philip se seun, maar baie geluk. Vandag 10. So die tiener kom. Maar baie geluk. Dankie ook dat jy vanaand hier is. Wees gewillig om vir ons te open. Ons lees daar, bid aanhoudend. Kom, wie is gereed? Gisteraand Christo het gebid, wie gaan vanaand bid? Dankie Annelie. Gaan ek vir jou voice, ok, terwille van die streaming. Hemelse Vader, baie dankie vir die spesiale geleentheid wat ons kan saam wees. Ons weet dat U deur die wysheid by ons is. Dankie vir U liefde. Dankie vir elkeen wat gekom het.
Ons eer U vanaand. Ons dankie dat U Heilige Gees in ons lewens werk. Dankie Here vir die boodskap. Dankie vir die woord. U woorde wat geskryf is en ons kan dit lees en dat ons dit beter kan begryp. Dankie dat U ons hemelse Papa is vir ons elke ene. U help vir ons met gesond wees en ons seer kan ons vir U gee. U help vir ons lewe dat ons voluit kan lewe saam met U. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dankie, nou is dit Emil se beurt. Kom ons bid saam. Ons vra vir die Here Jesus. Hoe kan ons sonder U lewe? Ons het vir U nodig. U het vir ons, U moet asseblief vir ons lei deur hierdie jaar. Help vir ons dat ons met onderskeiding kan sien. Help vir ons om saam op te staan en hard te werk. Dat ons deur hierdie jaar ook hard werk tot eer van U naam. Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie. Almal ken vir Emil van Pretoria Dowes. Emil is van Pretoria Dowes, saam met sy gesin. Hy is koster, sluit die deur oop en toe. Hy het altyd vir my onder in die glas water, brandewyn, whisky, wat altyd. Maar nou sê hy met maar nou klaar gesê. Kom ons staan, dan sing ons saam. Wie is gewillig om hier voor te kom lei? Wie? Kom, Jenny asseblief. Die lied is die liefde van Jesus is wonderbaar. Almal ken. Kom ons sing hom saam.
Die lied sê, loop, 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 beteken nie julle moet loop nie, moet nog bly. Ons lees uit die Bybel, vanaand Jakobus, gisteraand Jakobus 1, vanaand Jakobus 5. Jakobus 5, 13, 15, 16. Hierdie stukkie gaan oor siek, maar interessant ook gekoppel met vergewe. Gesond, eerste gisteraand wat ons vra God gee wat wysheid verstaan. Dit genees wanneer ons weet wysheid beteken slim nie, maar beteken weet hoe om te doen. Wat is reg, wat verkeerd. Maak jou gesond. Jy lewe gesond, geestelik gesond. Vanaand geestelik gesond. Hoe? Vergewe. Vergewe beteken ook gekoppel aan siek, maar beteken nie as ek wil vergewe, ek is siek nie. Maar dis geestelik gesond. Maar jy sal sien, wanneer ons lees hoe hy dit koppel, moenie misverstaan, beteken wil nie vergewe, beteken siek. Alle siekte beteken nie, omdat ek nie wil vergewe nie. Maar kom ons lees eers hoe hy dit skrywe, dan ons verstaan ook beter.
Nou hy sê, wanneer iemand by julle siek, swaar kry, dan moet hy bid. Wanneer iemand by julle is bly, hy moet sing. Wanneer iemand by julle is siek, hy moet roep, ouderling van gemeente. Dan ouderling van gemeente besoek moet gaan toe. Die ouderling moet roep of moet bid, die naam van die Here roep, en dan met olie, olyfolie, amper medisyne, gooi maar ook wys. Olie is wys, hy bid. Dan gesond bid. Die persoon vir wie hy bid sal gesond. As ouderling bid en glo die Here sal die siek persoon gesond word. As hy glo God kan, sal gesond word. Die Here sal hom laat opstaan van siekte, sal hom opstaan van sy bed. En as hy sonde gedoen het, beteken nie, maar as hy sonde gedoen het, dan sal die Here die sonde vergewe. Daarom moet julle vir mekaar sê dat julle is jammer oor sonde. Julle moet ook vir mekaar bid, sodat julle gesond kan word. Wanneer iemand doen wat die Here wil hê en hy bid, dan sal sy gebed help dat groot dinge gebeur. Klaar. So watter omstandighede het ons gelees, moet ons bid. Anders. Ons bid wanneer. Wat sê hy? Wanneer. Ja, ek swaar, ek bid. So dis die omstandighede, né? Swaar kry. Nog. Siek. Maar ook bly. Dan moet ek sing. Sing is amper soos bid. Sing beteken prys die Here. Hoekom? Ek is bly. Okay. Omstandighede, nou, siek, hospitaal of bed, ek is siek, moet bid. Nog, ja, ouderling met oliesalf, maar nog omstandighede, ek bid. Ja, so dis geestelik, ook vergifnis. Ja, maar hoe moet gebaar? Ek het verkeerd gedoen, of jammer sê, is ook geestelik siek binne. Maar dis nie omdat sonde nie. Baie mense koppel en sê, omdat jy nie vergewe nie, jy siek.
maar ek verstaan wat bedoel, wil nie vergewe, jy is binne siek. Maar hierdie vers koppel interessant vergewe ook daarby. Maar sê nie reguit, daarom jy is siek nie. So dis omstandighede van swaar, omstandighede van bly, omstandighede van hartseer, omstandighede van siek, omstandighede van binne nog nie vergewe nie. Dan God sal hierdie vergewe maak gesond. So dis geestelik, fisies, maar ook my omstandighede, maar ook my binne my blydskap, maar ook binne my hartseer. God sal my ook gesond maak, innerlik, maar ook uiterlik. Vir my getref hierdie. So dis die omstandighede. 2. Bid. Bo vers 13, regdeur. Bid, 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 bid. Nou is my vraag, hoekom ons bid so min? Ons weet nie hoe. Ons weet nie hoe nie. Rede? Ons is te besig, Liesel sê, te besig om te bid. Wat beteken? Hardloop rond, besig. Ons bid nie. Aanhou bid. Skaam. Chris sê, ons is te skaam om te bid. Marita sê, ons bid nie, want ons wag vir 'n antwoord. Wag, nou wil ons nie bid nie. Vorige keer ek het gevra, maar antwoord nie. So nou wil ek nie weer bid nie. Is dit wat jy bedoel? Colleen. Neil? Glo te min, want hy sê, siek persoon moet roep, ouderling, dan moet hom salf, as hy glo, God sal luister bid. Glo te min, bedoel jy, ons glo nie, God kan gesond nie, of God kan doen, wat ons bid nie. Goeie rede. Maar dis nie 'n goeie rede, hoekom ons sê, elke een, ons is Christene. Jakobus het geskryf vir Christen Jode, wat klaar weet, hulle is Christen. Maar nou skryf hy vir hulle prakties, hoe om te doen is om te bid, in alle omstandighede, en ook soos Emil gebid. Sonder hom kan hierdie jaar, ons kan nie, self staan kan nie. Maar Neil sê, ons glo nie. Die vraag is, glo, ja ons glo, Christen, maar vertrou, glo ons regtig, God pip ons gebid. Gerard? Gerard sê, ons moet aanhou bid, want toekoms, ons sal besef, wat is die antwoord? Gerard, baie mooi, ja, moet aanhou bid. En geduldig het ek gesien,
geduldig, nie gou-gou, soos jy sê, besig of selfs soos hastig bid. Amen. Nog nie, moet aan. Of jy's te moeg om te bid. Ongeduldig, moet aanhou bid. Goed. My derde vraag van bespreek, is my so mooi. Al hierdie gebede word beantwoord. Nou is my vraag, die omstandighede swaar, opgelos. Dit beteken, as ek kry swaar, ek moet bid, dan my omstandighede sal opgelos word. Morney, hoekom? Ek kry swaar. Omdat my verhouding met God moet gebou word. Ja, as ek het verhouding niks met God nie, my swaar, ek bid nie. Ja, Morney, sê ja. Soms my omstandighede word nie opgelos nie, maar ek bid. God weet my omstandighede. Hierdie Christen het swaar gekry, maar hy sê bid. Jy weet nie toekoms, wat Gerard gesê het, God sal luister hoe. Morney, wanneer ons bid, dis nie deur my gedagtes wat dit gedoen word nie, ons bid deur God se gedagtes, sy besluit. Maria sê, dis sy besluit, dis nie my gedagtes of my besluit nie, dis syne. Laas, Dominee Andrie. Dat ek verander in my omstandighede. Wow, slim Dominee. Ja, ek verander in my omstandighede. Wow. Dankie. Dit is baie, baie waar. Dit is baie waar, né? Dat ek verander in my swaar kry, dan ek sien, my swaar kry, ander perspektief. Goed, nou, gesond, geestelik gesond. Ek vra, hierdie stukkie Jakobus 5, ons gemeente so, ja of nee, en hoe kan ons maak om so te wees, as ons sê nee, nie so nie, hoe kan ons verander? As ons sê ja, ons is so, hoe kan ons nog beter in hierdie jaar word, soos Bybel vir ons sê, wat God vir ons sê in die Bybel skrywe. So die vraag is, gemeente, Dowe Familie Kerk, so, ja of nee? Min, ek dink baie mense alleen hulle bid.
baie mense alleen bid, maar wanneer ons moet bid, ons weet nie wat om te bid nie, né? Maar Maria het gesê, help dat God se gedagtes vir my die gemeente vraag, soos Neil sê, ek vra, ons het ervaar gebed so baie maar glo ons regtig, dat wanneer ons bid, God luister. Weet nie. Miskien ons dink nie, gebed werk uit nie. Ek weet nie. Maar bedoel, ons bid te min oor dinge, is wat ek bedoel. Ek sien jou Chris, Eddie, bid. Jan, bid en doen. Ok, so wat jy sê is, bid, alleen help nie, want dan, ander kant, net doen, sonder bid help nie. Jy moet bid en doen. Help my, Chris, en dan Chris toe. God antwoord deur mense. Mense antwoord op gebed. Baie gemeenskappe kan gesond word of reg deur vir mekaar jammer te sê. Dis 'n goeie bydrae, né? Vergewe mekaar. Christo, ons moet bid vir die siekes. Ja. Vir hulle wat operasies gehad het, hulle wat ly, hulle wat verkoue het, siek is, hulle wat hartseer het, hulle wat worstel, hulle wat in die hospitaal is, ons moet bid vir hulle. Ja. Vir die families, wie se geliefdes gesterf het, ja, vir pappa en hulle mamma en hulle ouers en hulle familie en troos gee, ja, dat die Here vir hulle sal troos wie se geliefdes gesterf het en vir wie hartseer is, ja, dat die Here hulle trane sal afdroog. Ons moet bid dat die Here hulle sal troos. Wonderlik, hè? Broer pastoor Henny, asseblief, ja, vrymoedig. So Henny is gewillig om vir Engels te tolk. Baie dankie. So, Dominee André. Ons.
So ons net saamvat vir die livestream. Dominee Andri sê 2 dinge. Belangrik wat Chris ook gesê het, dat ons is 'n plek waar ons vir mekaar eerlik kan sê vergewe. En die eerste punt het hy gesê, dat God soms hoor deur ons. So as ons bid, Here, vergewe daai persoon, ons moet die vergifnis wees, ons moet wys, ons moet gaan, ons moet sê, vergewe. En ons is die antwoord op daardie gebed. En dat die plek hier, die kerk, is 'n plek waar ons mekaar veroordeel nie, maar dat ons aanvaar en sê, ek het fout, dit, of dit wat jy doen, ja is fout, maar vir jou ek aanvaar, en dat ons vir mekaar vergewe, plek hier gee, dat almal is welkom, plek van vergewe. Is dit reg so as ek op die mikrofoon praat? Ja, dit sal wonderlik wees, dat ons nie kwaad is vir mekaar, maar dat ons verskil, ja, ons verskil, of miskien verskil, maar beteken nie, ons aanvaar mekaar nie. Ons kan eerlik sê wat ek dink, hoe ek voel, wat ek sê, maar beteken nie kwaad vir mekaar. Wonderlik. Dankie. Ons gaan nou bid. Ek wil sê baie dankie dat julle het gesels vanaand, gisteraand bietjie min, maar vanaand meer, so kom ons hou aan. Môre aand ons gaan probeer ook weer dieselfde manier doen. Nou gaan ons weer 2-2-2-2 bid. Bid vir gesond. Gesond beteken in swaar kry, in blydskap, in hartseer, maar ook siek, maar ook vergewe wat moeilik is, ook vir ons land, maar dat hier 'n plek sal wees van vergewe. Ons bid wat? Soos Christus gesê het, siek, Edward, Malcolm, 2 persone, maar ook wie is siek? Wie het jy gehoor vandag is siek? Wie? O, Elsa, jou mamma, Elsa. Sy is weer by die huis, so ons bid ook vir Elsa, Marita se mamma, ons bid vir haar. Ja, seun van Emel se seun, naam Johan, maar ek dink is Johan, hè? Johan. Goed, maar ook ons bid vir vergewe mekaar, dat ek binne ook sal gesond wees. Dan belangrik, bazaar, wanneer is die bazaar? Ek het vergeet, die 23 Februarie, baie dankie. Christo het my herinner, Saterdag, na is baie werk, Eddie sê ons moet bid en werk, so vanaand na die tyd ons het vergadering, ok, Eddie, gaan jy daar wees? Uitgevang, skus. Maar ook gesondheid vir wie mense in die hospitaal, en dan wil ons herinner, wie wil geloofsvorming hê? Daar's 'n horende groep en dowe groep, 'n eerstejaarsgroep en 'n tweedejaarsgroep. So wie wil dit bywoon? Kontak 3, of Dominee Andri, myself, of Pastoor Henny. Kontak, want elkeen het groep.
Wie het klaar gekontak met nuwe ander persone kry, dat ons hierdie jaar geloofsvorming groepe hê, waar ons geestelik gesondheid, of soos geestelik gesond, sal groei, en binne groei deur te ken vir mekaar. Onthou ook, aansluit hier, Saterdag die kerkraad, doen module 1 van Bright Star, van 9 uur, bietjie daarna, 9 uur, hier, begin tot 4:30. Maar as hastig is, ons moet vinnig werk, maar ons moet diep werk. So onthou kerkraad te kom. Colleen is nog ou kerkraad, moet ook bywoon. Verkiesing is die jaar van verkiesing. Ons kan nie verander politiek stry nie, maar ons kan bid. Ons kan bid en dit verander my binne die omstandighede. Ek het nuwe besef gekry van verkiesing. Maak groepies, ja, Martinus? Die datum is 26 Mei vir die verkiesing. Jy beter weet as ek wat horend is. OK, maak groepies van Martin. (26 en 27 Januarie is registrasie naweek, so kom ons bid. So baie dankie. Nou wil ek vra 2, as gisteraand saam gebid het met 2, nie weer nie, kies ander persone, asseblief, ander persone om saam te bid. En dan bid ons vir die sake, gesondheid, vergifnis, bazaar, en ook mense in hospitaal, geloofsvorming, maar ook wie hierdie jaar moet bywoon, en die verkiesing, dat die Here sal lei, vreedsaam verkiesing sal wees. Dankie broer Henny. Dankie. Kom ons bid 2.
Saam. Here Jesus, baie dankie dat ons vanaand weer saam kan kom, dat ons saam die geleentheid het om te kan gesels oor die woord en saam te kan bid. Baie dankie Here dat ons kan weet, ons hoef nie bang te wees vir die nuwe jaar nie, dat ons weet in die Bybel staan daar vas, God se belofte, dat hy elke dag saam met ons is, tot die einde van die wêreld. Baie dankie Here dat ons kan weet, het is net U alleen wat vir ons gesond kan maak. Ja Here, U is 'n wonderlike en groot en almagtige God. U is die groot geneesheer. En Here, help asseblief al die mense wat kanker veg, wat geestesgesondheidsprobleme het, wat siek is met ander ernstige virusse. Here, help ook vir hulle dat hulle teen al die siektes sal baklei. Want partykeer raak 'n mens moedeloos om siek te wees. En Here, as dit U wil is, maak vir hulle gesond. Maar as dit nie U wil is nie, Here, help ook vir hulle dat hulle deur Jesus se oë na hulle siektes sal kyk. Here, wees ook saam met die dokters en die verpleegsters wat so hard werk en lang ure werk, al die arbeidsterapeute, fisio's, almal. Here, hulle het U ook baie nodig om die werk te kan doen, want sonder U kan hulle nie altyd die werk doen nie. Here, help die dokters, die verpleegsters en almal dat hulle sal onthou, hulle is U instrumente, U is in beheer. Here, ek bid vir ons land se verkiesing. Ja, dinge is baie die mekaar in ons land. Ons baklei, mense beskuldig mekaar. Daar is rassespanning tussen die verskillende groepe. Die leiers steel ons land, alles, Here. Maar baie dankie, Here, ons kan weet, ons kan vas in U. U is in beheer. Ons sien dit nie raak nie, maar ons kan weet, U is in beheer. En alles gebeur met 'n doel. En Here, help vir ons dat ons vir die regte politieke party sal stem. Want dit is moeilik, vir wie stem 'n mens? En Here, help vir ons dat ons sal aanhou bid vir ons land se leiers. Want baie van ons land se leiers ken nie vir Jesus nie. Dat hulle ook vir Jesus sal ontmoet in hulle loopbaan. Here, want niks is onmoontlik vir U nie. Here, wees ook saam met die mense wat nie hier vanaand kan wees nie. Help ook vir hulle dat hulle sal onthou, U is saam met hulle. Dat hulle ook vir U nodig het en dat U vir hulle wil help. Dankie Here, dat ons kan bid, vir die groot voorreg wat ons het om te kan bid. Vergewe ons Here, dat ons dink, dat ons gebed onderskat, dat ons nie genoeg bid nie, dat ons te min bid, dat ons te moeg is om te bid. Ja Here, ons weet ook nie hoe om altyd te bid nie, maar Here, help vir ons, dat ons net sal gaan sit. Al skryf ons alles neer, dat ons met U sal gesels, maar dat ons ook sal leer om te luister na U. Self kan ons dit nie doen nie. Heilige Gees, help ons daarmee. Bid in Jesus naam. Amen.